Hier wil ek graag net vir julle die 2.2.3 sommetjie verduidelik van die klastoetsie om julle te help met volgende Vrydag. Waar ons hier begin, gee hulle vir jou skets en ek gaan nou begin by die hele 2.2, dat ek liever so sê, dat ons hom nou reg deur werk. Nou daar gee hulle vir jou sketsie, hier is hy vir jou gegee en hulle sê vir jou die grafieke en jy weet daai grafiek is 'n hiperbool en daai grafiek is 'n reguitlyn. En nou sê hulle G is die simmetrieas van F en hulle sny by P en Q. Die eerste vraag hier is skryf die waarde van W neer. Nou kom ons gaan kyk hierso. F in die punt X word gegee as K op X plus W en G in die punt X is gelyk aan negatief X min 1. Nou as julle nou hierdie skets sien, kan mens baie mooi duidelik sien dat daai reguitlyn sny daar op dieselfde plek waar die asymptoot deurgaan. Sien julle hom? So dit beteken dat die reguitlyn se y-afsnit dieselfde y-waarde as die asymptoot is. Met ander woorde, jy gaan vir my sê W is gelyk aan min 1. Want die asymptoot, die horisontale asymptoot is presies dieselfde as die y afsnit van die reguitlyn. Nou volgende by 2.2.2 vra hulle vir jou die punt -27 lê op jou F grafiek. Bereken die waarde van K. OK, so jy weet F in die punt X is gelyk aan K op X en nou weet ons mos min 1 want dit is nou net die waarde van W daarbo gekry en nou vra hulle vir jou die punt -27. So jy sê vir my stel -27 in F in die punt X. So met ander woorde, dit word y is dan nou 7 is gelyk aan k. Gaan daai nog mos na x toe na y toe op -2 -1 en nou is dit 'n algebra wat jy moet uitwerk. Algebra. Hy word +1 as hy oorgaan. So ons het 8 is gelyk aan k op -2 en dan het ons daai lekker oorkruismaal. So daai -2 kan boontoe maal na 8 toe. En dan sit 8 maal -2 is gelyk aan k en dit wil sê k is gelyk aan -16. So ek gaan nou net altyd hierso het hulle nou net gevra bereken die waarde van k. So jy kan hom so los, né? Maar as hulle vir jou gevra het gee die vergelyking f in die punt x, dan moes jy nou nog gaan sê het f in die punt x is gelyk aan -16 op x -1, want anders het jy nie al jou punte gekry nie. Nou die volgende punt daar, 2.2.3 en dis eintlik waar ek wil uitkom vandag hier, is die snypunte. Nou ons bepaal snypunte deur die twee grafieke wat mekaar fisies sny, gelyk te stel aan mekaar. Nou dit beteken dat jy vir my gaan sê dis waar jou F grafiek gelyk is aan jou G grafiek. En jy het mos nou jou F in die punt X grafiek is gelyk aan -16 op X -1 en jou G in die punt X grafiek is vir jou gegee as is gelyk aan min X -1. Nou om kleur te gebruik hierso, gaan ek nou met ander woorde sê, so kom ons sê ons hiperbool is daai vergelyking en ons reguitlyn is daai vergelyking. En dit beteken mos nou dat jou blou vergelyking moet gelyk wees aan jou pers vergelyking. So jy gaan stel dit net in. Blou is -16 op x -1. Dit is gelyk aan min x -1. En hierdie is dan nou 'n vergelyking wat ons so moet deurwerk. Die vergelyking beteken dat ons wil nie goeders hê wat op 'n breek staan nie. En kan julle sien daai x is die enigste breek wat ek daai het. So dit beteken elke liewe term gaan ek moet inmaal met daai x. So ek gaan hierdie eerste term moet maal met x, daai ene moet maal met x, daai ene moet maal met x, daai ene moet maal met x. Nou ek gaan hom oorskryf sodat jy hom net beter kan sien. Daai x en daai x gaan mekaar uitkanselleer. Want dis hoekom jy hierdie gedoen het. So jy gaan sit met -16 en dan is dit minus, kyk kom ons sit hom net -1 moet inmaal met x.
is gelijk aan minus x gaan inmol met x. Minus 1 gaan ook inmol met x. En al wat jy nou doen is jy vereenvoudig. Negatief 16 min 1x is gelijk aan min x kwadraat min 1x. Ons sien nou, omdat ons die ingemaal het met die x, het daai nou x kwadraat geword. So dit wil sê, hierdie is nou kwadratiese vergelyking. En 'n kwadratiese vergelyking werk so, dat jy alles een kant toe vat en die ander kant gelykstel aan 0. So ek gaan daai x kwadraat daai kant toe vat en word hy positief. Min 1x daai kant toe vat, dan word hy positief. En hierdie is dan nou min 16 min 1x plus 1x gaan uitkanseleer en jy x kwadraat min 16 gaan dan nou gelyk wees aan 0. Maar ons is nog steeds nie klaar nie, want ons wil weet wat is daai snypunte op my grafiek. En gaan terug na die snypunte toe daar op jou grafiek, dan sien jy, hy sny daar, is P en daar is Q. Nou gaan sê ons, ok, dit beteken hierdie hoekie moet gefaktoriseer word, van ons twee antwoorde. En dis met verskil van vierkante, waar jy vir my kan sê x plus 4 of x min 4 is gelijk aan 0. So of daai hakkie is gelijk aan 0 of daai hakkie is gelijk aan 0. Nou hierdie stap kan jy uitlos, ek gaan hom net skryf, of x min 4 is gelijk aan 0. So x is gelijk aan negatief 4 of x is gelijk aan 4. Maar onthou nou, dis nie 'n afsnit nie. Dis 'n punt. In watse vergelyking gaan ons hom nou stel? In die maklikste, juffrou. Die reguit lyn is die maklikste. So ons gaan nou net sê, stel x is gelyk aan min 4 in jou reguit lyn wat geen die punt x is. So hy gaan so lyk. I daar is gelijk aan minus x, wat minus min 4 is, min 1. Dit geef my positief 4, min 1, geef my 3. So die 1 punt gaan wees min 4, 3. Of, ons gaan stel die ander waarde in. Ach, stel, skies. Stel x is gelijk aan 4, ook in jou reguit lyn, want hy is die maklikste, nê? Die geen die punt x en geen die punt x is die maklikste. As jy hom, kan hom ook in die kwadratiese vergelyking instel, ag die hyperboolse vergelyking instel, maar dis net moeiliker. So ek sal voorstel altyd die makliker pad. En hy lyk so, hy is gelyk aan minus, in x se plek 4 min 1, en dan kry jy min 4 min 1 gee min 5. So hierdie punt sal wees 4 en negatief 5. Maar is nog nie helemaal klaar hierdie som nie, want die vraag het gevra, breek in die koördinate, tegnies het hy eintlik net die x-koördinate gevra, so ek het nou 'n bietjie verder gegaan met hierdie som, maar daar is jou volledige koördinate, P is die punt na die negatiewe kant toe, sien julle, en Q is die punt waar x positief is, so met ander woorde, daai ene gaan P se koördinate wees waar x negatief is, en daai ene gaan Q se koördinate wees waar hy positief is. En dis dan nou dit vir snypunte van 'n grafiek.